Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkings. En ons is hierdie hele week in Johannes 13. Iets van hoe Jesus ons seën met voete was, maar ook hoe ons tot seën kan wees. Kom ons gaan kyk hoe Jesus dit reg gekry om 'n seën vir die mense te wees. Johannes 13:3. Jesus het geweet dat die Vader alles tot sy beskikking gestel het en dat hy van God gekom het en weer na God teruggaan. Hierdie woorde, Jesus het geweet, hy het geweet van waar af hy kom, hy het geweet waarheen hy gaan, hy het geweet die Vader sal na hom kyk en het alles tot sy beskikking gestel. Dis iets van sy identiteit in die Vader. Een van ons grootste probleme om regtig ons land te seën en 'n dienskneg vir mekaar te wees, is ons gebrek aan identiteit, gebrek aan gesonde selfliefde. Omdat ek en jy nie weet wie ons is nie, omdat ek en jy nie weet van waar af ons kom en waarheen ons op pad is nie, omdat ons onseker is in ons identiteit, kan ons nie ander dien nie. Ons is so bang ons gee iets weg. Ons is so bang ons kry dit nooit weer terug nie. Ons is so bang ons doen aan ander en hulle doen nie terug aan ons nie. En dan wat word van my? Jy sien, Jesus het geweet wie hy is. Jesus het geweet wie die Vader is. En Jesus het in daai identiteit die vermoë gehad om as leier 'n dienskneg te wees, om ander se voete te was, om ander te bedien met genade en liefde. In jou lewe, hoe vas is jou identiteit van waar af jy kom, waartoe jy gaan? Jou verhouding met die Vader, dat hy jou vergewe het, dat hy vir jou sal sorg, dat hy jou liefhet, dat hy vir jou sal voorsien. As jy seker is van jou identiteit, is dit maklik om vir armes te gee, is dit maklik om vir ander te bid, is dit maklik om ander te vergewe. Alles gaan oor, weet jy soos Jesus weet van waar af hy kom, waartoe hy gaan, wie sy Vader is en hoe sy Vader na hom sal kyk. Kom ons bid vir hierdie identiteit in jou en my lewe. Hemelse Vader, dankie dat U aan ons lewens werk om hierdie identiteit vas te maak, dat U is lief vir ons en ons is U kinders en U sal vir ons sorg en ons seën, U sal vir ons liefde gee, U sal na ons kyk. Help ons, Here, dat hierdie identiteit ons grootste identiteit sal word. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.